hierdie week op Suidooster. Is dit Carlo se goed? Carlo het die Mullis gekontak en gesê hy wil vanaand daar gaan slaap. Wat maak jy met ons wese documents? Ek het nooit gedink een van julle twee sal mense se betaal. Dit het nog nooit iets teen jou gehad nie. Koos sal jy opkom vir jou suster. Dit is die waarheid. Maar ek gaan nie geboelie word nie. Moenie sulke goed aan my doen nie. Is hy nog altyd opset oor die foon? Kan nie help om te wonder of dit al rede is hoekom hy so op bolle wange is. Hoor hier aan een van julle. Was 'n paar duisend rand kontant hier binne. Maandag tot Vrydag, 6:30. Moenie dit misloop nie.